Vrydag het advokaat Sean Abrams die korrupsieklag te teen Jacob Zuma weer geïnisieer. Wat is Zuma se regspan se volgende skuif? En kan hulle pogings om hom los te kry slaag? Dokter Lwelen Kuluwes, strafregkenner, sluit nou by my aan. Dokter Kuluwes, baie welkom. Die saak vroeër was nou baie in die nuus die laaste week van jare gelede. Was daar enige verdoemende bewyse in die saak vroeër teen Jacob Zuma? Nou, Vladimir, baie dankie en goeie aand. Natuurlik, eh die blote feit dat hy skuldig bevind is is toch aandui ter daarvan dat 'n uh, hof alreeds besluit het bo redelike twyfel, want onthou ons is besig met strafsaake hierop. Dat daar verdoemende getuienis was wat hom ten minste verbind het. En op die klagtes wat hy te reg gestaan het, naamlik korrupsie onder andere, is daar altyd 'n passiewe en 'n aktiewe party. En eh uh, die een kan nie letterlik sonder die ander eintlik as ware nie uh daar oor is die suggesie ten minste daar dat daar redelike goeie getuienis teen oud president Zuma sou wees. Sabishaksof in 'n tydelike gebied na CI beplan gehad om te getuig teen Zuma nie. Ek kan tog gedagvaar word dit ek. Ja, daar is nie so ding soos uh, ek gaan nie getuig nie. Uh die staat kan jou natuurlik verplig om te getuig want daar is sekerre reperkusies sou jy dan baie om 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 te getuig. Hy is beide bevoegd en natuurlik verpligbaar die dis natuurlik 'n ander saak in die hof of hy inderdaad gaan getuig en tot watter mate hy die oud president gaan inkrimineer. So kom ons aanvaar dat daar se probleme versimmer in die shake uitsprake, maar daar's ook probleme in 'n KPMG verslag wat eintlik deel was van die shake verhoor. Is hierdie KPMG verslag wat opgestel is deur dieselfde man wat 'n latere KPMG verslag opgestel het wat gediskrediteer is in die SARS drama is daai verslag van Destate is ook nou gediskrediteer en daarom onbruikbaar in die Zuma-verweer. Alhoewel jy moet onderskei tussen toelaatbaarheid van dokumente en getuienis wat vervat is in 'n dokument natuurlik en die bewyswaarde daarvan. Uh dit kan moontlik heel moontlik plaasvind dat die hof dit toelaat, maar aan die einde van die dag sê I die glo waarheid wat ons daaraan geneig en die waarde wat ons uiteindelik daaraan geneig is so weglaatbaar min dat ons nie te veel ons daaroor gaan steur nie. So goed, dit is heeltemal totaal. Zuma gaan enige argument gebruik wat yeah. hy moontlik kan, waaronder lees ons Sondag in die Sunday Times dat hy sou argumenteer dat eintlik was dit 'n tipe van 'n swart ekonomiese bemagtigingstransaksie vorm om vir 'n Gobie Holdings shakes met te help. En shakes op hom word was die finansiële bystand vir by die ANC in die omwentelings in 94 vir die hele samelewing gevra het om einde te betoon teenoor die exiles. Wel hy geregste skiedes maak as hy by daardie tipe verweer voor aandag kom want in ons regsgeskiedenis tot op hede is daar nie so verweer waarvan ek weet nie. So ehm um, goed maar as jy hom verdedig het, watter verweer sou jy gebruik het? Groter rasu minder spoed. Ek sou doeteenvoudig stil gestaan het, ek sou gespeel het vir tyd want onthou ons werk hierso met 'n moontlike beskuldige wat al reeds so hoë ouderdom het en niemand wil 'n ou man sien in die tronk op eindig nie. Goed, maar dit kan ook nie keer dat hy skuldig dat, bevind word nie. Absoluut, maar onthou nou as hierdie verhoor etlike jare neem, dan sien ons 'n ou presedent wat al weet hoe ouderom bereik het en selfs as sou hy dan skuldig bevind word, dan is daar natuurlik nog al hierdie appeltribinale wat nog jare gaan vat. En ons weet hoe lank hofsaake kan duur. Dit is sonder om in ag te neem die interlokutêre uh, uh, aansoeke wat gebring kan word. Die versoeke tot nader besonderhede waarvoor ons strafproseswet voorsiening maak. Daar's soveel dinge wat kan gebeur voordat hy sy dag op verhoor in die hof uiteindelik gaan sien. Sul dit loon vir hom moontlik wees om te argumenteer dat hy het nie geweet hoekom Shake vir sy kinders se skoolgeld betaal nie en hy het nie geweet hoekom hy R15000 kry vir kers en kopies nie. Uh, Daai verweer het ook al die lig gesien in ons houwe, maar onkunde is nie 'n verweer in die reg nie. En daar's gelukkig genoeg hofsaake wat dit uitgewys het. So uh, ek dink hulle sal met 'n baie beter verweer voor 'n dag moet kom as hulle uh, regstegnies probeer loskom. 'n uh, Baie makliker standpunt gaan doeteenvoudig wees om vir alle renne tegnikaliteite te gaan, soos ek sê. En selfs gens daardie besluit om om te vervolg in die eerste instansie om moontlik daardie besluit op herziening te neem of te wag en te kyk wat die uitsprake teenoor eh uh, Sean Eyebreams uiteindelik en dan te besluit of hulle weer weer 'n keer uh, na vore gaan kom. Dankie, goed, want Sean Eyebreams is 'n gediskrediteerde individu. Dog binnekort nie meer in sy pos gaan wees nie. Kan die feit ironies genoeg Zuma dit homself aangestel, maar kan die feit dat Sean Eyebreams se besluite in twyfel getrek word nou in Zuma se gunstel. Ja, absoluut. Dan kom ons dink net daaroor vir 'n oomblik as die persoon wat die besluit moet neem deur 'n hof bevind word nie in daardie posisie moes gewees het nie dan is tog elke besluit wat geneem het terwyl hy in daardie posisie waargeneem het of gedien het ook un regmatige neem. En uh, dan sal dit die die deur oopmaak natuurlik vir sy regspan om daardie punte vat en selfs 'n uh, interlokkie aansoek interlokkitaire aansoek te bring daarmee nog vooruit die saak uiteindelik in die hof dien. Goed, maar dit poort die saak te laat ons poort nie. Advokaat Abram self het gesê en hy's nie die eerste wat sê dat dit 'n wenbare saak is nie. Op dit wat jy weet, loor, die getuies wat reeds staan om te getuig, die getuienis wat reeds hersien is en van die ander verhore Is dit 'n wenbare saak? Ja, natuurlik. Ek is oortuig daar's daar's meer as genoeg uh, getuienis wat hom impliseer. Uh natuurlik onthou die besluit wat in die diskresie wat Sean Aylims geneem het om hierdie vervolging te initieer. Was nie 'n baie moeilike besluit nie. Uh, ek, ek so het, het so gedink dit sou absurd gewees het om tot enige ander besluit te kom as die een waartoe hy gekom het. Uh dit moes al jare teruggeneem gewees het as jy my vra. Die feit dat dit so lank gevat het, is meer kommerwekkend as die feit dat haar besluit is om hom te vervolg. Want uit 'n vervolgings uh, uh oogpunt is die toets wat uh, toegepas moet word om so vervolging te initieer, nood eenvoudig of daar 'n redelike moontlikheid van sukses is. En ek dink verskeie hofsaake het al reeds genoeg inkrimineerde getuienis uitgewys teen die, die oudpresident om dit te initieer kan Zimmer Humir uit Wrimel deur omskild te beken op 1 of drie van die aanklagte en 'n pleit ooreenkomste aan te gaan uh, op van die ander. Ja, dit is altyd moontlik. Daar is voorsiening in ons strafproseswet vir daardie tipe moontlikhede. Die, die proaktief is natuurlik die van die staat en die vervolgingsgesag om uiteindelik te besluit of hulle so 'n uh, pleit en vonnis ooreenkoms dan sal aanvaar of miskien 'n skuldig pleit op van die klagters in steede van al die klagters. Dit is maar 'n ding wat nog uh, uh, oral oor in die wêreld geken word. Uh, blyt in fondse oor inkomste en onderhandelinge. Uh, dit is 'n moontlikheid, maar ek dink hoe hy ook al daarna kyk, sou hy daai opsie volg. 'n Stronkstraf natuurlik aangewese. Okay, baie baie vinnig. Wat is die kortste tyd wat ons nou gaan moet wag voordat president Zuma en die beskuldigde by die bank staan. Dit is. Ek dink dit kan binne die volgende 2 tot 3 maande plaasvind. Uh die akte van beskuldiging moet op hom bedien word en hy sal kort voorlank in die hof wees. Maar dan begin die prosesse is en dan dink ek kyk ons na etlike maande en nie jare vir hierdie saak om afhandel te word. En aan die einde van so 'n proses staan dit nog seet president Ramaphosa vry om die uitpresident te benoem. reg. Ja, daar's uh, yes, nou 'n skop op eventis. Natuurlik, daar is daar is sprake van presidensiële kwetsstelling wat bestaan in ons reg. Euh, Marom is sou dink, gesien in die lig van die politieke aanloop tot hierdie vervolging, dat uh, president Cyril Ramaphosa versigtig sal wees om daardie opsie uit te oefen. Euh, hy sal eers die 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 pad int stap en kyk waar hy in hierdie vervolging gaan. Al die al die appelforums sal sal afgehandel word en eers dan op daardie stadium sal daar besluit moet word of politieke intervensie moet plaasvind al dan nie. Dis lus te vroeg om die champagne uit te dol. Absoluut. Vaar bye, bye, dankie.